On Monday this past week, five senior security policemen applied for amnesty at the Truth Commission. Their application will be heard tomorrow. But again, an Attorney General pulled a surprise move. On Wednesday, Pretoria Attorney General Jan D'Oliveira issued warrants for the arrests of two of them. And on Friday, they appeared in court charged with the same acts they wanted to confess to next week. The men are former Vlak Plaas Commander and Northern Transvaal Security Police Chief Brigadier Jack Cronier, Captain Jacques Hechter, Captain Wouter Mentz, and Colonel Rolf Venter, all former Vlak Plaas operatives, and Warrant Officer Paul van Vuren. They will give evidence about more than 40 murders and are expected to directly implicate former President P.W. Botha, former Police Minister Louis Legrandsie, and generals such as Basie Smit and Johan van der Merwe. Van der Merwe will testify on their behalf. Apart from high-profile murder cases like the Pepco 3 and Fabian Ribeiro, they will also talk about elaborate plans to kill ANC MP Simangaliso Mkatshwa and the death of eight COSAS members on the East Rand. The amnesty application has opened the floodgates and dozens of former policemen have started filling in their amnesty forms. Ek dink daar is net een weg om te staan en dit is om naar die commissie toe te gaan. Ons is baie, baie goed behandeld door die commissie. Hulle staan vir verzoening. Hulle wil hê die waarheid moet uitkom en die verlede moet begrawe word. Wat is dit wat jy en jou span vir die amnestiekomitee wil skets? Ek wil vir hulle skets, of ons wil vir hulle skets, die wyse waar onder ons gewerk het, vir wie ons gewerk het, en ek is regtig gaan hulle die volle waarheid vertel, want ek dink die verlede moet nou achter die rug kom. Kom ons praat oor die vorige regering. Het julle enige hulpsteen onderskraging van hulle gekry toe die dinge begin skeefloop het? Absoluut niks. Dit lyk of de Klerk en sy kabinet, of sy vorige kabinet, net bezig is om te backpedal. Hulle wil met ons niks te doen nie. Want hulle weet goed dat hulle die mense is wat die opdracht gegee het. As 'n ou gesegde in Afrikaans, wat ek vir jy wil vra, is jylle skaam vir die verlede en bang vir die toekoms? Ek is nie skaam omdat ek 'n polisman was nie. Ek is skaam dat ek vir 'n bestel gewerk het, wat my nou in die steek laat, en wat nie bereid is om vir ons in die bres te tree nie. Ten minste, die ANC staan agter die mense, Nelson Mandela kyk na sy mense. Maar ons is net so gelaat. Brigadier, as jy volgende week gaan verduidelik wat het julle gedoen en hoe dit gewerk en wat die bestel was, dink jy die meeste swart mense in hierdie land gaan verstaan? Ek glo hulle sal verstaan. Hulle sal verstaan dat ek vir 'n stelsel beklee het en gewerk het wat volgens my hopeloos tekort geskiet het, wat glad nie gewerk het nie. En ek is jammer dat ek vir daai stelsel gewerk het. U praat van jammer. Ek verstaan dat daar hele paar moorde ter sprake sal kom volgende week. En ek vra dit vir baie polisiemanne. Hulle kan sê hulle is trots op hulle loopbaan, maar uiteindelik in die dag wat jy op jou sterfbed gaan lê, gaan jy moet wonder die mense wat gesterf het, die mense wat gemartel is. Wat is jou persoonlike gevoel daaroor dat dit moes gebeur? Ek is nou baie jammer vir die slagoffers, vir die familie van die slagoffers. Want het is per slot van sake, so in daardie opsig is het jammer. Ek is jammer vir hulle, ek is jammer vir die mense wat leiding geleid het, en ek vir hulle om verskoning. En as jy terugkyk, was dit die moeite werd? Geensins nie. Die stelsel het nie gewerk nie, en nou, as dit nie vir hulle was nie, was ek nie nou in hierdie posisie. Wat is u raad aan die aan collega's in die veiligheidsmagte? Ek wil vir my collega's sê dat ons is uiters goed behandel deur die waarheidskommissie. En ek raai hulle aan om na vore te kom. En ten spyte van enige PG se dreigement om te arresteer, raai ek hulle aan om na vore te kom en met die waarheidskommissie te praat. Hulle kan my skakel of hulle kan my prokureur skakel. Hulle weet waar om ons te kry. En ons sal verleef. Ek sal by hulle staan.